Jy is man wat daai verantwoordelikheid gevat het om na jou pa om te sien. Het jy nie gevoel dat dis nog genoeg vir jou en het jy het nie meer tyd vir dit nie? Hoe het jy toe aangehou want jy mense nog van al die goed wat gebeur het dat jy moet jou werk opgegee het, jy moet maar hier en daar met jy odd jobbies doen met die kar was storie. Yes. Het die vraag nooit opgekom maar wanneer kan ek vir myself uitsort as ek heeltyd my pa moet na omsien? Ja. Dat was baie op die mind, maar as van perspective af, ek is een van 7 kinders. Ek is al een wat eintlik groot geraak het in die huis nou. Die anders het by ons gebly tot hulle groot geraak het en uitbeweeg. So ek weet wat die struggle is, ek weet wat die struggle by die huis. My ma is oor die 60. Ek het vir haar gesê, hou aan met werk. Ek is jonk. Ek sal gouer weer aan 'n werk kom die dag as my pa nie meer daar is nie.